Goeiemôre geloofsgemeenskap van Montana. Dit is vanoggend donderdag die 24ste Junie en mag julle elkeen 'n baie besonderse dag beleef. Ons gesels hierdie week nog steeds oor die vergenoegdheid, genoegsaamheid, tevredenheid teenoor natuurlijk die onvergenoegdheid waar ons nie baie hierdie week praat nie. Maar hoe is ek dan vergenoegd? Ten spyte van dalk 'n klompie moeilike omstandighede. Ons lees uit Filippense 4 vers 8 en vers 9. Verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deug of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. En wat julle van my geleer en ontvang het en gehoor en gesien het, dit moet julle doen. En God wat vrede gee, sal by julle wees. Ek dink daar is baie min gedeeltes in die Bybel wat so direk en opsommender wys eintlik wil sê, jy moenie aan al die slegte goeders bly dink nie. Moenie dat die dinge wat donker is in jou lewe en om jou, jou verswelg nie, jou toevou en jou gedagtes kom toewikkel in een of ander donker plek nie. Eindelijk wil hierdie vers sê, maar jy moet jou gedagtes so hê dat jy bly dink aan die mooi dinge, aan die regte dinge. Hoe doen ek dit? In die eerste plek deur te onthou. Onthou van God se goedheid. Onthou van die mooi dinge in die lewe. Herinner jouself aan die kere toe jy God so naby aan jou gevoel het. En jy beleef het dat hy die hele tyd by jou is. Ek lees sommer so hier ergens van iemand wat in 'n boek geskryf het, soos hy sê, wel, hy was op daardie stadium in die tronk en hy vergelyk sy lewe met die van Paulus en hy sê, hy kan nie verstaan dat Paulus net soos hy self in 'n sel in 'n tronk is en dan nog so positief bly vertel nie, want daar is so baie negatiewe goed daar waar hy is en wat hy beleef. Maar dit het tog sy geloof so gevoed eintlik, die man nou, die Amerikaanse ou wat die boek skryf, want hy sê, omdat hy verstaan het waardeur Paulus gegaan het, kon hy moed kry uit Paulus se woorde. Maar dis een van die geheime van om vergenoegd te wees, is om aan al hierdie goeie goeders te dink. Maar hoor hoe mooi sê die teks dit, alles wat prysenswaardig is, sê ons ooit vir mekaar genoeg dankie en waardeer ons mekaar. En is ons daar om die mooi goed vir mekaar uit te wys? Of is ons makliker net om te kritiseer? Ek ken iemand wat baie vinnig en maklik vir jou sê, ons moenie mekaar veroordeel, of in haar eie taal, want sy is eintlik Engels, sy sê, you must not judge people. En daarby wil sy sê, ons is so vinnig om vinger te wys, of om te lyk of jy beter as iemand anders is. As jy volgens die teks lees, dan kom jy agter, dis so glad nie waar nie. Dit behoort glad nie so te wees nie. Ons moet eintlik die geheim van om nederig te wees en om die gesig van die Here te wees, moet ons eintlik ken. En deel daarvan is om so liefde vir mekaar uit te straal. En in 'n tyd soos hierdie, wat moeilik is om positief te bly. Sien die mooi dinge. Jy loop dalk vanoggend met jou staptoggie daar ergens en tussen die ruwe klippe het daar 'n blom uitgekom. Vat jou selfoon en neem 'n foto daarvan en stuur dit vir almal en sê kyk net, hierdie blom waar hy glad nie moes blom nie, het geblom. En as jy vanmôre dalk siek sou voel en net vir 'n oomblik voel jy vanoggend beter, vertel dit vir iemand. WhatsApp dit. Doen dit.
Sê dankie en loof die Here daarvoor. Kom ons bid saam. Here, onze Here, dankie vir die goedheid en die guns. Dankie dat U te midde van swaar kry soms vir ons die mooiste dinge kan uitwys. Help ons om het raak te sien en dan te waardeer. Dankie dat U die een is wat oor ons harte die wag hou. Ons bid dit in U naam, in naam van ons Here Jesus Christus. Amen.